Goeiemôre graad 9's. Ek hoop dit gaan nog baie goed met julle. Welkom op hierdie Vrydagoggend. Ek hoop julle darm al ontbyt geëet of darm 'n lekker koppie koffie by julle. So, ek gaan net met julle die kort vraagse vragies merk en dan gaan ons begin met 'n nuwe gediggie. Die skaatsplank ruier. Julle moet hom asseblief vir my ook by lees en kyk doen, maar ons gaan nou verder alles bespreek. So jy is nou vir my oop by die vragies wat jy mis beantwoord het. Oor die kort verhaal van die paraprins. Ok, so voor ons begin, ons gaan nou die polities korrekte omgevingsvriendelike groener as groen paraprins se kort verhaal lees op bladsy 83, of ons gaan hom nie lees nie, ons gaan die vragies merk as kies. So jy moes dit in lees en kyk gedoen het, ek is so jammer dat ek dit nie vir julle gesê het op die PowerPoint nie, maar juffrou Herin het daarom die boodskapie oorgedra. So, jy moes dit dan na die gediggie talle tonge, moes jy dan hierdie goedjies beantwoord het. So, ek hoop jy het die datum geskryf en dan natuurlik jy opskrifies. Maak seker dat jy jou bladsy nommer van die kort verhaaltjie ook by jou die vragies of die antwoordjies geskryf het. Reg, so, vragie 1 het hulle vir jou gevra, hoe weet jy reeds met die aanvang van hierdie verhaal, dat dit nie 'n traditionele sprookie is nie? So, eerstens, die titel is baie lank, so die fraas en dan die frase, toe jong meisies al sinies, is nie iets wat traditionele sprookie gebruik, wat in 'n traditionele sprookie gebruik sal word nie. Vraagie 2, wat beteken seker die naaste aan koninklikheid wat 'n moderne meisie in daardie dae kon kom? Dan sê hulle, konings is nie meer volop in die herendaagse tye nie, moderne mense behoor dis nie meer tot koningsgesinne nie, maar om uit 'n ryk familie te kom, is die naaste wat sy aan 'n koninklike kom. Nommer 3, watter bewyse van die meisie se materialistiese ingesteldheid vind jy in hierdie verhaal? Sy is baie ontsteld oor haar duur horlosie, selfoon en haar Walkman wat in die water geval het. Dan nummer 4, watter ironiese wending volg op die soen? Die padda verander nie in 'n aantreklike prins soos gewoonlik nie, maar eerder verander sy in 'n padda. Dan nummer 5, kyk na hierdie sin, karnavalprinsesse wat nou eenmaal nie bekend, of was nou eenmaal nie bekend vir briljante gedagtes nie. Dan by A, watter afleiding maak jy hieruit? Dan sê hulle vir ons, sy is nie baie intelligent nie. En by B sê hulle vir ons, is jou antwoord 'n feit of 'n veralgemening? So dan, dit is natuurlik 'n veralgemening. Dis nie 'n feit dat alle prinsesse dom is nie, daar is geen bewyse daarvoor nie. Reg, dan by nummer 6, watter karakterveranderinge ondergaan die prinses in haar padda gedaante? Sy word meer simpatiek en begin omgee oor die omgewing. Sy sien nie die padda se lelike voorkoms raak nie en kyk anders na hom. Sy voel dis nie meer so gou 'n oordeel nie. Dis nie meer so gou 'n oordeel nie. So sy beoordeel nie meer net so vinnig sommer dat sy net iemand sien nie. Dan by nommer 7 moes jy die sinnetjie voltooi het. So hulle sê die prinses het eers omgewingsbewus geraak toe sy in 'n padda verander het. Nommer 8. Wat is die tema van hierdie moderne weergawe van die sprookie? Motiveer jou antwoord. So, jy kon gesê die tema is om mense bewus te maak van dat jy nie sommer net iemand moet oordeel van hoe hulle lyk nie en natuurlik om meer omgewingsgroen te wees of om meer raak te sien wat om jou aangaan. Enige van daai kon jy gesê het of jou eie gemotiveerende respons geskryf het, enigiets dat nadat jy hierdie verhaaltjie gelees het, waaroor dink jy, wat is die hooftema van hierdie verhaaltjie, waaroor handel dit? Ok, so ons gaan begin met die gediggie. Ok, so net soos met die gediggie talle tonge wat jy so met juffrou Durker gedoen het, moet jy nou na hierdie kort verhaal mos 2 skoon oop bladsye het. Reg. So jy het bo-aan vandag se datum geskryf, in die middel het jy lees en kyk en dan jou gedig se naam is Skaatsplankruier. Onthou, jy het die gediggie neergeskryf aan die linkerkant van jou boek en dan gaan ons nou die notas maak aan die regterkant van jou boek.
Okay, so ons gaan die gedig Skaatsplankryer deur Petra Miller lees. Skaatsplankryer deur Petra Miller. Swaartekrag het vir hom geen swaarte. Hy knop die afdrandpad, 'n lus vir die vaart. Van sy liggaam vleg deur, ontknoop, maak arms oop en gier bevry. Brou denim wind swaal van die aarde. Reg. Okay, so nou gaan jy begin met notakies. Ons begin eers waaroor die gediggie gaan. So, die gedig beskryf 'n skaatsplankryer se rit by 'n afdrandpad af. Nou, ons almal het dit gesien. Dan moet ons kyk na die rymskema van die gedig, want dit lyk nie regtig of dit rym nie en die sinnetjies vloei net oor in die volgende reël in. So die rymskema is gebroke rym. Die laaste woord van reël 1 en die laaste woord van reël 5 rym met mekaar. En daarom, omdat dit gebeur, bind dit die gedig saam tot 'n eenheid. Swaartekrag het vir hom geen swaarte. Reg, so soos wat ons gaan deur hierdie skyfreeks, oral waar ek onderstreep of 'n sirkeltjie ommaak of omkring of wat ook al, gaan ek vir jou natuurlik sê en dan moet jy dieselfde in jou boek doen. So ons begin heel eersens by die dubbelpunt van reeltjie 1. Ons almal weet dat 'n dubbelpunt dui aan dat daar 'n verduideliking volg. So die verduideliking wat hier volg is waarom dit lyk of swaartekrag hom nie raak nie. Oké, okay. Dan wonder by die van julle, wat is swaartekrag? So dit is die krag wat ons op die aarde hou. Dit is ook genoem gravitasie. So jy onderstreep vir my die woordjie swaartekrag, of jy skryf net vir my enige plekkie op jou bladsy, mooi netjies, die definisie van swaartekrag. Goed, dan gaan jy ook by elke reël, gaan jy vir my die reeltjie se verduideliking skryf. So reël 1 se verduideliking of betekenis is: die skaatsplankryer beweeg moeiteloos en vinnig. Dit lyk amper of swaartekrag hom nie eens beïnvloed of aftrek nie. OK. So dit skryf jy net vir my mooi netjies. Jy kan enige plekkie mooi begin by reël 1 sy verduideliking, reël 2 sy verduideliking tot by reeltjie 5. Dan by reël 2. Hy knoop die afdrandpad, 'n lus vir die vaart. So, ons begin heel eerstens by die woordjie lus. So, jy omkring hom vir my, en dan trek jy jou pijltjie uit, dan skryf jy vir my, kan 'n knoop wees, of sin speel, of begeerte. Julle sal later beter verstaan wat ek daarby bedoel. Dan gaan ek net vir die definisiekie weer van 'n metafoor gee, want in reël 2 is daar 'n metafoor. So, dit stel een saak direk in die plek van 'n ander, sonder die woord soos. Dit is dan 'n nuwe oorspronklike woordskepping. So, knoop die afdrandpad is dan 'n metafoor. En dit beteken net, hy gaan by die afdrandpad af. Dan die verduideliking of betekenis van reeltjie 2 is dan, hy gaan by die afdrandpad af. Lus kan sin speel op die vorm wat sy liggaam neem of die begeerte wat hy het vir die beweging en spoed wat volg. 'n Begeerte na vryheid wat hy ervaar op sy skaatsplank wanneer hy so beweeg. Reg, so reeltjie 3. Van sy liggaam vleg deur ontknoop. Reeltjie 4 aan die begin, ek het bedoel reeltjie 3. So jy onderstreep asseblief vir my die woordjies vleg deur ontknoop. So dit beteken, hy beweeg om en deur hindernisse en kom dan weer regop. Ok, so die betekenis dan van reeltjie 3 is kort. Hulle sê hy beweeg of vlieg om en deur hindernisse en kom dan weer oorent of hy ontknoop. Ok, so dit is my baie belangrik dat jy vir my al hierdie notaatjies presies so in jou boek dan neerskryf. Reeltjie 4. Maak arms oop en gier bevry. So weer eens die dubbelpunt sê vir ons dat 'n beskrywing volg. So die beskrywing wat volg gaan oor hoe vry die skaatsplankryer is. En dan die woordjie gier beteken, dit is 'n sterk begeerte wat verwys na die seun se lus om te skaats.
So weer eens, soos wat jy ons gedoen het met die woordjie swaartekrag, gaan jy ook nou met die woordjie gier doen en net sy betekenis neerskryf. Dan, as ons kyk na die hele reeltjie 4, die betekenis van hom is, hy maak sy arms oop soos 'n voël wat sy vlerke oopmaak om te vlieg. Hy gee in op sy begeerte na spoed en beweging. Hierdie is 'n baie belangrike konsep of hierdie blokkie is baie belangrik. Kon ek nou glad nie my woorde vind nie, ekskuus. So hierdie blokkie is baie belangrik. Dit is ook een van die antwoordjies van die vragies wat ons laas aan die einde gaan doen. So dit is regtig vir my belangrik dat julle al die notaatjies net so neerskryf. Reeltjie 5. Blou denim windswaal van die aarde. Okay, so ek moes dit nou net so vir julle ontleed het met die kringetjies, maar julle kan sien op julle gediggie, blou denim windswaal is aan een, dit word net geskei deur koppeltekens. Okay. Dan gaan ons blou denim en swaal sommer saam ontleed. Dit is ook dan die betekenis van hierdie reeltjie. Ek wou dit nie vir julle apart doen nie, want dan gaan ek myself baie herhaal. So alwaar dit gaan is, bloot die seun dra 'n blou denim of 'n jean, soos wat julle dit ken, en hy word vergelyk met 'n swaaltjie. OK, dan sal julle sien daar is nie 'n punt aan die einde van hierdie gedig nie of in enige van die versreels nie. So die rede daarvoor is, dit gaan oor die feit of die feit dat daar geen punt is nie. Sin speel dat die seun nie op 'n beweeg op sy skaatsplank nie. So dit voel vir die seun of hy vir ewig so kan aangaan. Daar is nie vir hom 'n einde aan hierdie rit op sy skaatsplank nie. OK, so dit is nou 'n lekker kort gediggie gewees. Ek gaan later aan vir juffrou Herren die 'n ander slide of 'n ander dokument stuur wat ek dan vir julle die PowerPoint mooi gaan opsit sodat julle die notas kan afskryf sodat julle nie weer terug hoef te gaan op die slide nie, want ek weet ons party van julle wat dalk nie so vinnig gaan skryf nie, so ek sal seker maak laat ek dit by juffrou Herren uitkry sodat sy dit weer vir julle kan forward en dan sal ek ook of aanstuur, ekskuus, en dan sal ek ook kyk of ons op die volgende periode eers hierdie vragies gaan merk en of ek dit dan sommer saam met dit vir julle sal stuur. So, kom ons begin. Jy beantwoord asseblief my al 10 hierdie vragies. Heel eers en sê hulle vir jou, waar ry die skaatsplank ryer? So, onthou wat ek vir jou gesê het, al hierdie antwoordjies wat ek hier so vir julle vra, kry julle in die ontleding van die gediggie. Dit is hoekom dit vir my baie belangrik is dat jy al daardie notas afskryf. Vraagie 2, beskryf 'n kledingstuk wat hierdie skaatsplankryer dra. Nommer 3, met watter tipe voël word die skaatsplankryer vergelyk? Nommer 4, waarom is die bogenoemde vergelyking so gepas? OK, en onthou hulle vergelyk hom met die voël. In die gediggie kan julle sien hoekom is hierdie vergelyking so gepas. Dan by vraagie 5, haal 'n frase uit die gedig aan wat dui daarop dat dit lyk asof swaartekrag geen effek op hierdie skaatsplankryer het nie. Onthou so nou haal jy 'n sinnetjie uit die gedig uit. Jy gaan nie jou eie woordjies nou gebruik nie. Haal 'n sinnetjie uit die gedig uit wat vir jou daarop dui dat dit lyk asof die swaartekrag geen effek op hierdie skaatsplankryer het nie. Dan by nommertjie 6, watter tipe betekenisse kan lus in versrol 2 hê? Verduidelik hoe albei hierdie betekenisse ten opsigte van hierdie gedig van toepassing is. OK, so julle sal sien, by versrol 2 op daai skyfie het ons dit mooi bespreek. By vraagie 7 vra hulle vir jou, skryf 4 woorde uit die gedig neer wat die skaatsplankryer se beweging beskryf. Nommer 8, watter bewegings van die skaatsplankryer bevestig sy gevoel van vryheid? Nommer 9, watter betekenis van gier sal hier van toepassing wees? Motiveer jou antwoord. So onthou, gaan lees weer vir my die versie met die woordjie gier in, gaan kyk na sy betekenis en dan maak jy jou afleiding. Dan vraagie 10, daar is wel leestekens in hierdie gedig,
maar waarom is daar nie 'n punt aan die einde van die gedig nie? Ons het nou net daaroor gesels. So, weer eens, maak asseblief vir my 100% seker dat jy hierdie gedig presies doen soos wat juffrou Durker saam met julle talle tonge gedoen het. Maak seker jy skryf vir my vandag se datum, lees en kyk in die middel en dan skaatplankryer aan die regterkant van jou bladsy. OK. So jy het aan die linkerkant jou gedig neergeskryf, aan die regterkant jou ontleding gedoen, dan as jy omblaai, het jy dan nou jou vragies beantwoord. OK. So ja, ek hoop julle het dit geniet. Ek hoop julle kom reg. Hierdie was 'n vinnige gediggie gewees. Dit is gelukkig Vrydag vandag. Ongelukkig periode 1. Maar ek hoop regtig hierdie is vir julle wonderlik en ek sien regtig uit om weer in 'n klas te kan staan en met julle gesels, want ek voel vreeslik vreemd as ek hier elke keer voor my rekenaarskerm moet sit en met myself praat en dan vir myself jammer sê as ek 'n fout maak. So ja. Ek hoop julle hou julle self nog produktief besig en laat julle werkies daarom nog op datum is. Bly veilig, bly by jou huis, bly gesond en gelukkig lewer hulle weer wegneem etes af. So, ja. Okay, groot 9 is, geniet die res van julle naweek, geniet die res van julle dag en dan gesels ons weer op 'n latere stadium. Sterkte met alles, ek dink aan julle.